tweede nuwe jaar is om die draai en die Kaapse klubse sal binnekort weer die moederstad se strate op horings neem. Ons het die Cape Town Minstrel Carnival klerefabriek besoek om te kyk of die kenmerkende klubse uitrustings betyds klaar sal hê. Ek kan nou sê dat 95% van die uitrustings is al klaar, is al by die mense al, maar dat is net een daar. Die wat nog hier bezig is om te maken, is dat hulle wat laat van komen, en misschien nog bij wil hier een paar extra uniforms, maar die bulk of die meerderheid van die uniforms is reeds in die mensen besit. Wat kost een van die uitrustings? Hulle vra van in die CBF van R300, hulle vra cheaper ook R350, dit hang af die groepse status. Je weet in First Division toe, maar je R150 betaal, maar je kan niet Super League team. Ze hebben betaald 350, 400, maar 600 bestaan nu, en dat is een groepse status bij een organisatie in een competitie. Dus dan moet Manchester op Liverpool, je weet, dat is verschillende levels, zal ik zeggen, van betaal of goed blink, alles blink. Alles blink, ik let alles, dat is meer goed alles. Hulle wil uitstaan, hulle wil blink, hulle wil uitstaan, hulle wil mensen vermaak en zo, en hulle wil gezien is hoe hulle natuurlijk hulle kleren maken, hulle wil uitstaan. Ik kan niet zo goed zien, maar kijk.